Goeiedag, goeiedag, goeiedag. Ek groet julle in die wonderlike naam van Jesus Christus. Ek is so bly om weer by die weeklikse gedagte weer uit te kom en ons gaan vandag na die vierde eienskap kyk van God en dit is sy alwetendheid, die alwetende God. En ons gaan na Psalm 147 vers 5 kyk. Onse Here is groot en ryk aan krag. Sy verstand is oneindig. Daar is nog soveel ander teksgedeeltes wat ek vir julle kan gee, maar ek wil graag die weeklikse gedagte mos nou kort hou en dat ons net moet besef dat God is alwetend. Hy is bewus van alles. Daar's niks wat hy nie van weet wat op hierdie aarde gebeur nie of wat in die hele heelal gebeur nie. So ons moet net besef dat God is in beheer. Hy weet alles, hy sien alles. En want hy is 'n almagtige God. En daarom moet ons hom aanbid vir wie hy is. En dit is wat so wonderlik is, as 'n mens eers God ontdek in al sy eienskappe, dan raak 'n mens net weer verlief op Jesus Christus en die God wat ons dien, want werklik waar, hy is onveranderlik soos ons al reeds bespreek het. Hy is heilig, hy is almagtig en nou hy is alwetend. Hy weet alles. Want hoekom weet hy alles? Want hy het alles gemaak in sy almag. Daarom sal hy van alles weet. Daar's niks wat ons hom kan leer nie. Daar's niemand in hierdie wêreld wat hom enigiets kan leer nie. Hy weet alles. Sy verstand is oneindig. Dis hoekom ons lief is vir hom. Kom ons bid saam. Dankie Here Jesus vir hierdie wonderlike woord, Here, dat ons net kan besef dat U weet van alles. U is alwetend, Here, dat daar is niks wat verby U kom nie, Here, dat U is bewus van alles. En want U het alles geskape, U onderhou alles, Here. En dat ons U net wil aanbid, dat U onveranderlik is, dat U heilig is en dat U almagtig is en dat U alwetend is, Here. En dat ons net vir U wil sê dat ons is lief vir U en ons aanbid U en ons loof en prys U met alles wat in ons is, Here. Ons is so dankbaar dat ons die voorreg het om U te kan aanbid. Dankie vir U Seun wat vir ons gesterf het op die kruis, wat alles moontlik gemaak het, en dat U die Heilige Gees vir ons gegee het om ons te onderrig in alles. Ek loof en ek prys U daarvoor. En ons bid dit in U Seun se naam, Jesus Christus, ons Verlosser, ons Saligmaker, ons Koning en ons Heer. Baie, baie dankie, Here. Amen. Dan sê mense, julle moet 'n fantastiese week hê. Kom dink 'n bietjie hierdie week oor dit en dat ons saam elke week sal groei in al die eienskappe van God en dat ons sal besef dat hy is in beheer, hy weet van alles, hy is alwetend, sy verstand is oneindig. Baie dankie.